As julle nou deur ver kyk, daar so, daar agter. Gruwerlaan is wat my betref die mooiste straat in Parys, of dan nou die straat met die mooiste eiendomme, duur eiendomme. En Saal het so gehamer daarop dat ligging, ligging, ligging. Nou kom ek sê vir julle, oorkant die straat van Gruwerlaan se spoghuise is natuurlik die rivierfront en die Vaalrivier. Kyk hoe lyk dit hierso. Nou ek kan nou nie sê dit beïnvloed die waarde van die eiendomme positief of negatief nie, maar ek weet daar's ouens wat hier kom staan en visvang vir 'n week, hier's nie toilette nie. Dan vra ek altyd vir myself, waar gebeur die dinge nou? Reg oorkant die beste eiendomme in die dorp. Maar never mind dit. Kyk die bossies, hoe verwaarloos is dit? Ons weet dis die munisipaliteit se verantwoordelikheid. Ons weet dit. Dis hoe dit hier lyk. En dan draai jy om en dan kyk jy hoe lyk dit hierso. Netjies. Daar in die agtergrond loop daar een van daai weed eaters. Hierso is dit skoon. Hier is dit mooi gesny en die ou verantwoordelik is Philip. Hallo Philip. Hallo oom Sakkie. Was dit nou vir jou 'n lang storie? Nee. Yes, ek het 'n lang inleiding gegee. Nee, ag, oom het gesê wat oom moes gesê het. Is dit Hierdie is een van die mooiste strate in Parys. Verskriklik mooi. En is net tragies dat oorkant die pad lyk dit so. Ja, nee, dit is so. OK, nou kom ek verby. Nou kry ek jou hier so hard in die sweet. Jy kan dit nie sien nie want ek het nie 'n spieël hier nie, maar jy moet weet hoe lyk jou gesig van blare en gemors oral, Ja, ek kan jou dink. klere. Ja, dit lyk asof jy nou uit die oerwoud uitkom. Philip, wat op aarde maak jy? Oom, ons is 'n Kelroy Gardening and Landscape. So ons maak nou 'n bietjie vir die mense hier skoon. Ons werk vir die kompleks hierso. Ja. So ons maak hulle veldjies so een keer 'n maand skoon, laat dit net netjies is hier voor hulle. Het hulle gevra of doen jy dit sommer net? Nee, hulle vra. Hulle vra. Maar ek laat weet ook wanneer dit tyd is. Maar ja, ons werk maar almal saam. Maar jy's 'n ou wat ook aan die ander kant by die hangbrug die plek bietjie netjies hou. Ja, ons maak so elke tweede week, dan sny ons daarso en ons maak die asblikke weekliks skoon. Skoon, ja. En ons spuit dit bietjie laat dit nou nie daai reukie afgee nie. Ja. Maar ja, ons het ook nou daai randstene ook oorgeverf laas week. OK, dis great. Ja. Eintlik, jy doen 'n klomp werk wat eintlik die munisipaliteit se werk is. Eintlik, ja. Ja, maar jy word vergoed daarvoor omdat jy dit goed doen en die ouens het vertroue in jou en daar gaan jy. Dis reg, ja, ek kry donasies. Ja. Nou oké, al wat ek kan sê is Philip, baie dankie. Ag, ek sê vir oom dankie. Ja, ons waardeer dit. Dis lekker om te sien. Jy gaan nou nie tot deur aan die ander kant skoonmaak nie. Dis nou hier voor die woonstelle. Maar hier kom Philip en sy man en hulle kom maak skoon en ons waardeer dit en vir al daar by die hangbrug ook. Dankie Philip. Daar sê oom Sakkie. En jy wil nie nog kliënte hê nie, jy is volgeboek tot 2030. Op die oomblik is ek heeltemal vol. Vol. OK, so niemand pla vir Philip nie. Jy los hom in vrede dat hy vir ons pragtige dorp mooi en netjies en skoon hou. Dankie Philip. Daar sê oom Sakkie.